is pastoor Johan Klopper en ek groet jou. Ek het my hart vir die Here gegee in 1983. Stap jare hierdie pad, vervul met die Heilige Gees teen die einde van 1984. En ek neem die skrif regtig baie ernstig op en probeer om die waarheid van die skrif, die Bybel, te laat deurskemer in plaas van my eie opinies en gedagtes. Vandag kyk ons na Jesus se tweede versoeking. Sy tweede versoeking en ek moet net weer sê wat ek in 'n vorige boodskap genoem het, is dat Jesus nie net 3 keer gedurende sy lewe hier op aarde versoek is nie. Hierdie 3 versoekinge waar hy direk deur die bose, die duiwel gekonfronteer word, kan eerder gesien word as die kristallisering, die versoekinge wat hy deur sy hele lewe ervaar het, wat gekondenseer word in 3 versoekinge. Hierdie is versoekinge wat deurgaans en op verskillende maniere na hom toe gekom het, en wat uiteindelik 'n hoogtepunt bereik het aan die kruis, toe verbygangers hom uitgedaag het en gesê het, as u die seun van God is, kom van die kruis af. So vanuit daardie perspektief, kyk ons na hierdie versoeking, en as jy mooi tussen die lyne deur luister, sal jy ook iets van Jesus se binnekant, sy interne lewe, sy innerlike innige verhouding met God, agterkom. Dit skemer sterk deur in die verwoording van die 3 versoekinge wat ons hanteer. So vandag sin is die versoeking om af te spring. Spring af. Die duiwel konfronteer Jesus en sê, spring hier af. En ons lees uit Matteus 4 vers 1 tot 7, die 2020 vertaling. Vers 1 sê, hierna is Jesus deur die gees die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. 40 dae en 40 nagte lank het hy gevas en later honger geword. Toe het die versoeker nader gekom en vir hom gesê, as u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode moet word. Maar hy antwoord, daar staan geskryf, van brood alleen sal die mens nie leef nie, maar van elke uitspraak, die Grieks is eintlik woord, van elke woord wat uit die mond van God kom. Het is interessant dat Jesus die bose antwoord deur uit die skrif aan te haal, en nog interessanter om te sien dat die bose, die duiwel se tweede versoeking, die duiwel self dan uit die skrif aanhaal om Jesus te versoek. Vers 5 sê, toe neem die duiwel Jesus na die heilige stad en laat hom op die hoogste punt van die tempelgeboue staan en sê vir hom, as u die seun van God is, spring hier af. Daar staan immers geskryf, hy sal sy engele opdrag oor jou gee. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie dalk teen 'n klip jou voet stamp nie. Jesus sê vir hom, daar staan ook geskryf, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Die Here seën hierdie woord in jou hart. Nadat Jesus gedoop is in die Jordaanrivier, lei die Heilige Gees hom in die woestyn in om 3 keer versoek te word deur die duiwel, deur die bose. Let op dat dit nie God is wat Jesus versoek nie. Jakobus skryf, God versoek niemand nie. Maar ons word ook geleer in die onsse Vader om te bid, Here, lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Hier sien ons dat die Heilige Gees, die derde persoon van die Godheid, Jesus wel in die woestyn inlei om versoek te word, maar God self versoek niemand nie. Wie versoek Jesus hier? Satan, die duiwel versoek hom. Maar die gees van die Here kan ons soms in 'n situasie inlei waar ons versoek word. Daarom die gebed, lei ons nie in versoeking nie. Nou,
word Jesus in die woestijn ingelei, en hy vas vir 40 dae, en het is interessant dat die Bijbel sê 40 dae en 40 nachte. Laat ons so 'n bietjie terugdink aan Noag wat in die ark was, so 40 dae en 40 nachte, maar ek wil so tong in die kies vir jou sê, die moslems vas net in die dag, 30 dae, net in die dag, maar Jesus het nie net in die dag gevas nie, hy het gevas 40 dae, 40 nachte, toe hy honger is, kom die duivel na hom toe, toe hy swak is, die duivel kom na hom toe, versoek hom 3 keer. In my vorige boodskap het ons die eerste versoeking hanteer, as hy die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode moet word. Vandag staan ons stil by die tweede versoeking, namelijk spring hier af. Nou hierdie versoeking, die tweede een en die een wat ons volgende keer gaan behandel, die derde versoeking, veronderstel dat Jesus op 'n ander plek is as in die woestijn. Fisies is hy in die woestijn. So hierdie versoeking, sowel as die laaste een, veronderstel of kom waarskynlik na Jesus toe in die vorm van visioene, want tegnies, fisies is hy in die woestijn, terwyl hierdie twee versoekinge veronderstel dat op ander plekke is. Kyk mooi waarna toe neem die duivel vir Jesus vir hierdie tweede versoeking, waarskynlik in 'n visioen. Hy neem hom na die heilige stad toe. Die heilige stad, Jerusalem. En in Jerusalem neem hy hom na die hoogste punt van die tempelgeboue. Baie belangrik, die tempelgeboue. Vir jou oud-testamentiese gelowige, jou Jood, was die tempel, al is het net simbolies, die tempel was God se woonplek. Was God se woonplek. En waar is 'n gelowige veilige as by die plek waar God woon? Waar is hy veiliger? En is hier, waar die seun van God, by die tempel, die plek waar kind van God veilig moet wees, waar die bose, waar die duivel Jesus versoek, deur die psalm aantal wat gaan oor beskerming, Godse beskerming, psalm 91. Hy versoek Jesus deur vir hom te sê, kom ons kyk, of die engele jou op hulle hande sal dra. Jy sal nie jou voet teen 'n klip stamp nie. En as jy baie mooi oplet, hy quoteer die skrif, hy haal psalm 91 vers 5 en vers 11 en 12 korrek aan. Vers 11 en 12, gaan kyk 'n bietjie. Die duivel haal hierdie twee verse uit die Ou Testamentiese psalm 91, 11 en 12 korrek aan. Het jy geweet dat die duivel ken die Bybel? Het jy geweet dat die Satan, dat die duivel, vers vir vers kan aanhaal, beter as wat ek en jy dit kan doen? Die probleem is nie die feit dat hy die Bybel ken nie. Die probleem is die manier waarop die duivel met die Bybel werk. Die manier waarop hy die skrif interpreteer. En ons kan hierdie versoeking van Jesus waar die duivel en Jesus vanuit die skrif quoteer, amper sien as twee teoloë wat met dieselfde Bybel werk, maar wat lynreg teenoor mekaar staan. En dis 'n situasie wat ons vandag, dis amper epidemies vandag in ons tyd. Dit is nie iets wat net in Jesus se tyd gebeur het nie. Ons hoor dit in ons koerante, ons lees dit, ons sien dit op Facebook, op YouTube, op jou sosiale media. Jy kry aan die een kant Bybelkenners, teoloë wat vanuit hulle geloof in God
en vanuit hulle verhouding met hom, met die Bybel werk en die skrif interpreteer. En dan kry jy ander teoloë, skrifkenners, wat lankal nie meer glo nie, wat lankal nie meer 'n verhouding met God het nie, maar wat roem daarin, dat hulle wetenskaplik en objektief met die skrif werk. Eersgenoemde skrifkenners, teoloë, predikante, sal jou geloof opbou, die waarheid aan jou verkondig en jou vrymaak. Laasgenoemde sal stukkie vir stukkie jou geloof wegkalwe, totdat daar niks oor is nie, en jy in boeie, vasgeketting, gelos word. So, ons moet regtig versigtig wees. Almal kan die Bybel ken, maar hoe werk jy met die Bybel? Hoe interpreteer jy die skrif? En ons moet versigtig wees hoe ons met die Bybel werk. Ons moet nog versigtiger wees na wie se interpretasie van die skrif ons luister, veral in ons tyd. Ek kan vir jou net hier die een dwaling na die ander opnoem. En die gevaar is, Paulus sê vir ons, die vyand Lucifer, Satan, kom soos 'n engel van die lig. Hy verkondig jou 'n waarheid. Dit lyk soos die waarheid, hy ruik soos die waarheid. Maar daar is net iets, net so ietsie af. Daar is so 'n skadikol. Daar is 'n bietjie gif. Maar glo my, daai bietjie gif, daai klein skaduwee, is genoeg om uiteindelik vernietigend in te werk op jou lewe, op jou geloof, op jou verhoudinge met ander mense, op jou verhouding met die kerk, ensovoorts. So wees versigtig na wie jy luister. Maak seker die persoon na wie jy luister, geskool is. Weet hoe om met die Bybel te werk. Weet hoe om, kom ek noem vir jou 'n paar dissiplines, Weet hoe om exegese te doen. Weet hoe om hermeneties te werk met die skrif. Ken so bietjie van die Grieks en die Hebreeus. En 'n persoon wat 'n verhouding, 'n lewende verhouding met die Here het en gevul is met die Heilige Gees. Want die Heilige Gees het die skrif geïnspireer en help ons om dit te korrek te interpreteer. So wees baie, baie versigtig. Elke ketter het sy letter. Pas op vir die letter wat dood maak. Hoe klink hierdie tweede versoeking? Hoe klink hy? Ek lees hom vir jou. Vers 6 van ons geleesde gedeelte. Die duiwel sê vir Jesus, as u die seun van God is, spring hier af. Daar staan immers geskryf. Hy sal sy engele opdrag oor jou gee. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie dalk teen 'n klip jou voet stamp nie. Hierdie versoeking klink vir my soos 'n wetenskaplike eksperiment. Wat is die metode wat wetenskaplikes gebruik? Hulle kry al hulle gegevens bymekaar en dan formuleer hulle 'n aksie, 'n hipotese of 'n teorie. En dan onderwerp hulle die teorie, die hipotese, aan 'n eksperiment of 'n reeks eksperimente. Die uitslaa van die eksperimente, die gevolge van die eksperimente, sal dan vir hulle sê of hulle aanname of hulle teorie korrek is. As die teorie korrek is, is dit nie meer 'n teorie nie, dan word dit 'n feit. As die teorie of die hipotese nie korrek is nie, dan skeer hulle dit op en hulle begin van voor af. So, as dit korrek is, as die eksperiment, die teorie bewys het, of die hipotese bewys het, dan aanvaar hulle dit nou as 'n aksioma, of as 'n feit. Nou, hier is die hipotese. Ons is hier by die tempel. Dit is God se woonplek. Jy is sy seun, so sê jy. Kom ons toets dit. Kom ons kyk of dit regtig so is. Ons is hier by die plek waar jy op jou veiligste behoort te wees. By God, by sy woonplek.
Kom ons toets of dit die waarheid is wat Psalm 91 sê. Dat God regtig vir jou sy engele opdrag sal gee om jou te beskerm. Kom ons toets dit. Spring hier af. Spring hier af. As hy jou nie red nie, as hy nie sy engele bevel gee nie, jy kry seer, jy sterf, dan weet ons twee dinge. Eerstens, of hy is nie God nie, of jy is nie sy seun nie. As hierdie eksperiment slaag, dan weet ons, ten minste, jy is die seun van God. Die vraag is, kan ek en jy, deur middel, God, deur middel van eksperimente, toets, op dieselfde manier, wat ons, produkte, toets. En hoor mooi, die oomblik, wat ek en jy, sekere voorwaardes aan God stel, om hom te toets, het ons onsself bokant God geplaas, en ons het hom, nie die onderwerp, die voorwerp van ons experimentering gemaak. Ons het God in 'n proefbuis geplaas. En jy kan nie God op hierdie manier leer ken. Ons leer God nie ken, deur hom te toets nie. Hoe leer ons God ken? Hebreërs 11 vers 6 sê vir ons, Hy, wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en dat hy die beloon wat ons soek. Hoe leer ons God ken? Deur om te toets? Nee. Ons leer om ken so. Die wat tot hom nader. En ons begin by geloof. Ons begin nie by toetse nie. Ons begin by geloof. As jy na God toe kom, moet jy kom met die geloof dat hy bestaan en dat hy hulle beloon wat hom soek. Hoe het Jesus hierdie versoeking geantwoord? Jesus sê vir hom, daar staan ook geskryf, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Let op, Jesus haal ook uit die Ou Testament aan. Watter skrifgedeelte haal Jesus hier aan? Deuteronomium 6 vers 16, en ek haal het vir jou die Afrikaanse ou vertaling aan. Julle mag die Here julle God nie versoek, soos julle hom by Massa versoek het nie. Nou wat het hier by Massa gebeur? God het buitengewone wonders verrig. Uitsonderlike magsvertoon. Om die Israeliete te verlos van hulle slawerny in Egipte. Hulle is op pad na die beloofde land toe. Hulle het kamp opgeslaan hier by Refidim. En is hier by Refidim waar daar nie vir hulle water was om te drink nie. Geen water nie. En na al die wonders wat God so pas gedoen het om hulle te bevry uit Egipte, kom die Israeliete na Moses toe en hulle dring aan. God moet bewys, die Here moet bewys, ons toets op. Hy moet bewys dat hy in ons midde is. As hy vir ons water gee, dan weet ons hy is in ons midde. As hy nie vir ons water gee nie, dan weet ons God is nie met ons. En daarom het Paulus in Exodus 17 vers 7 hierdie plek Massa genoem. Hoekom? Omdat hulle die Here uitgedaag het deur te sê, is die Here in ons midde of nie? Hy moet vir ons water gee om te bewys hy is in ons midde. Ons kan God nie so leer ken. Ons leer hom ken deur ons geloof. Baie belangrik. Jy mag die Here jou God nie versoek nie. Ons leer God ken deur die geloof. Maar hier, vanaf die hoogste punt van die tempelgebouwe, moes Jesus 'n panoramiese uitsig
oor die hele Jerusalem en verder as die mure van Jerusalem gehad het. Van hier af moes hy in alle waarskynlikheid 'n heuwel net buitekant die stad Jerusalem gesien het. Golgotha's heuwel. 3.5 jaar later, min of meer, sou hulle Jesus op hierdie heuwel aan 'n kruis oplig. En hierdie keer sou Jesus wel 'n sprong maak. Hierdie keer maak Jesus die gevaarlikste sprong van sy lewe. En hy kan hierdie keer hierdie sprong maak, want hy doen dit nie om God te toets nie. Hy doen dit in gehoorsaamheid aan die Vader. Daarom maak Jesus hierdie sprong tot in die dood in. Dis die gevaarlikste sprong wat hy ooit kon maak. Hy maak die sprong in die dood in. Waarom dat hy dit doen in gehoorsaamheid aan God? Spring hy nie net in die dood in nie. Sy sprong is ook in die liefdevolle arms van sy Vader in, wat hom weer uit die dood uit opwek. En dit bring ons by die ware betekenis van Psalm 91, vers 14 en 15 sê vir ons, die Here sê, ek sal jou red omdat jy my naam ken. Ek sal jou red omdat jy my naam Jy sien, Godse beskerming is nie daar, omdat ons hom toets nie. Godse beskerming is daar, omdat ons in 'n verhouding met hom staan. Sy wil doen, hom ken, sy pad loop. En as ons dit doen, na die beste van ons vermoë, as ons die Here ken, sy naam ken, in 'n verhouding met hom is, saam met hom leef, saam met hom die pad loop, kan ek en jy in hierdie lewe deur die mees verskriklike goed gaan, met die wete, aan die einde van die dag, sal ons, net soos die Seun van God, Jesus, veilig wees. Ons kan tot in die dood spring, maar ons God, wat vir ons lief is, sal ons uit die doodheid opwek, as dit nodig is. En al moet jy hierdie pad deur die lewe, met al sy dubbeltjies, met al sy pyn, met al sy dwarswinde, met al sy versoekinge, beproewinge, teleurstellings, al moet jy hierdie lewe stoksel alleen trotseer, omdat daar niemand is wat jou help nie. As jy God ken, sy naam ken, verhouding met hom het, in gehoorsaamheid aan hom leef, kan jy weet, jy kan God vertrou. Al is daar niemand nie, jy kan hom vertrou wat vir jou lief is. Dis die ware betekenis van Psalm 91 en dis die betekenis van hierdie tweede versoeking. Mag die Here dit in jou hart seën.